Goeiemôre. Voorspoedige nuwe jaar. En mag die jaar vir jou baie vreugde inhou. Ons lees saam met Psalm 146 vandag en ons preektema is laat ons sing. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om 'n nuwe jaar saam met U te kan ingaan. Dankie vir U genade, U goedheid. En wil U nou saam met ons wees waar ons dit U woord gaan lees. Amen. Nou ja, ons lees Psalm 146. Lofprysing, halleluja. Loof die Here, o my siel. Ek wil die Here loof solank ek leef. Ek wil my God besing solank ek bestaan. Moenie op vooraanstaandes vertrou nie, op 'n mens by wie daar geen verlossing is nie. Sy asem gaan uit, hy keer terug na die grond. Op die daardie dag is sy planne daarmee heen. Gelukkig is die mens wat die God van Jakob as sy hulp het, wie sy hoop gefestig is op die Here sy God. Hy wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is. Hy wat trou bly tot in ewigheid. Wat die reg van verdruktes handhaaf, van hongeriges brood gee. Die Here laat gevangenes vry. Die Here maak blindes se oë oop, die Here rig die op wat neergedruk is. Die Here het regverdiges lief. Die Here beskerm vreemdelinge, vaderloses en weduwees, help hy op. Maar die pad van die goddeloses maak hy krom. Die Here sal vir ewig regeer. Jou God Sion van geslag tot geslag. Halleluja. Ek staan by die hele gedeelte stil vanoggend. En die preektema is laat ons sing. Ek lees die volgende aanhaling. Ek kan baie goed onthou toe ek die eerste erediens waar tydens my skoonpa die prediker was bygewoon het. Om eerlik te wees, die kerking was my baie vreemd. En ek het dit net bygewoon omdat ek en my meisie daardie tyd in 'n verhouding was. Ons was vir 'n naweek in Heilstroom en daarom moes ons almal Sondag saam kerk toe gaan. En hy sê, daar sit ons soos eentjies in 'n ry op 'n bloedige warm bosveld op someroggend. Die kraaie gaap, terwyl die ATKV se klein Kariba vakansieoord met sy heerlike swembaddens net so eentjie van daar af is. En toe sê haar pa, kom laat ons sing. Hy sê, sal ek die woorde ooit vergeet? Hy sê, ek weet nie wat was sy situasie nie, maar hy sê, kom laat ons sing, terwyl ek met verbande om my kop, halfblind nie eers die Psalm gesangeboek se woorde duidelik kan lees nie. En vaagweg hoor wat hy van die kansel af sê. Kom laat ons sing. Wat is daar om oor te sing? Is daar iets om oor te sing waarvan ek nie weet nie, het ek gedink. O, my woorde is op. My lied en my lewe is van my gesteel. Ek wil nie sing nie. En toe laat die orgelis daardie pyporgel met my praat. Skielik was daar 'n lig wat donker in my lewe oopkloof. Diep binne in my breek iets los daardie oggend. Terwyl ek deur my trane myself leeg sing. Want ek besef ek haal asem. Ek leef. En ek sing saam met medegelowiges. Prys die Heer met blye galme. O my siel, daar's ryke stof. Ek sal solank ek leef my psalme toewy aan sy lof. Miskien ken jy daardie pad. Jy was dalk al daar gewees. Daar waar die lied van jou al weggeneem is. Die jou woorde en drome opgedroog het. Miskien is jy tans daar. Dat daar niks is meer is wat saak maak nie. Tye wanneer jy jouself afvra, wanneer gaan hierdie slegte dinge wat in my lewe gebeur ophou? Want my lewenslied het opgedroog. Mense het opinies oor jou wat van alle waarheid ontbloot is. Hulle dra nie kennis van jou konteks nie. Hulle weet nie wat regtig in jou lewe gebeur nie. Miskien het jou stem stil geword want daar's broodgebrek. Kinders word honger skool toe gestuur. Daar's onreg en onbillike besluite geneem wat jou benadeel. Jy praat nie meer nie. Want die toekoms is uitsigloos. Want op prinse kan jy nie vertrou nie. Hulle slegte planne sien jy raak en niemand doen iets daaraan nie. Jy is uitgelewer aan magte en kragte. Jy is weerloos. Jy wil nie meer sing nie. Daar is verdoemende nuus van die dokter. Dit het om jou stil geword. Wat kan ons vanoggend hier aan doen? Kom ons sing. Ja. Laat ons sing. En miskien sê jy vir my, maar kom staan bietjie in my skoene. En kom sing jy in my skoene. Ek het baie deernis met jou in jou krisis in. Ons was al almal daar waar jy God verlate voel. Diep, donker, alleen. Maar weet jy wat? Daar is geen ander uitweg as by die lewende, almagtige God nie. Slegs God se woord kan dit vir jou doen. Miskien is dit nodig dat jy 'n bietjie moet sing. Ek was die afgelope week in die hospitaal en nie ek nie, by die hospitaal en dit is so, hulle voel net stilte hier. Maar ek het altyd musiek om my. Toe dink ek, maar ek sal doodgaan in die stilte. Ek wil sing. Hierdie teks wat ons gelees het, is 'n pryslied. Dis 'n pryslied wat met blye galme gesing word. Ons sing hier oor die blye bevrydende wete dat jy nie op presidente en ministers of op gesiene mense hoef te vertrou nie. Hulle asem is korter as wat hulle in grootheidswaan mag dink. Ons sing want hierdie slegte manne en vroue se planne word gefnuik deur kommissies en deur God wat na sy kinders omsien. Kom ons sing oor die goeie God van jou pa en jou ma. Kom ons sing oor die hoop vir die toekoms wat alleen op God gebou kan word. Want jy het alreeds iets van sy mag en krag beleef en gesien. Kom ons sing oor sy goedheid vir hulle wat sukkel en wat swaar kry. Kom ons sing vir hulle wat geen ander uitweg het as hy nie. Wat opgesluit en afgestomp leef omdat die lewe sy rug vir hulle gedraai het. Kom ons sing omdat ons sy oog op hom kan rig en sy hand kan styf vashou. Kom ons sing met blye galme en sing met dankbaarheid as jy een is wat die afgelope jaar swaar kry gespaar is. Kom ons sing, want ons sit vanoggend in hierdie kerkgebou sonder om aan 'n ventilator gekoppel wees. Of jy sit hier en kyk en jy kan vrylik asemhaal. Jy sing want jy haal asem. Prys die Heer met blye galme. O my siel, daar's ryke stof. Ek sal solank ek leef my psalme vrolik toewy aan sy lof. Kom ons sing oor hom wat kom. Kom ons sing oor die vreugde oor hom wat in eenvoud sy eerste asemteug binne die verwarde, stikkende wêreld waarvoor hy bestem was gegee het. Ja, die laaste tyd het ons baie gesing oor Jesus wat in 'n krippe voerbak sy eerste nag deurgebring het. Kom ons sing, want ons moe lywe kry ook 'n rusplek, 'n veilige plek hier in die begin van 2026. Ja, ons het stormjare beleef, maar kom ons sing. Kom ons sing vir hulle wie 'n geliefde verloor het. Kom ons sing vir hulle wat hulle werk verloor het. Kom ons sing vir hulle wat niemand gehad het om aan vas te hou nie. Vir wie die Here weer 'n pasmaat gegee het. Kom ons sing vir hulle wie se drome aan skerwe lê. Kom ons sing teen woede en wreedheid. Kom ons sing teen die haat en onsekerheid. Kom ons sing teen bedrog en selfverryking. Kom ons sing teen die magshonger leiers wie kinders se stemme heeltyd wil stil maak. Kom laat ons sing, want hoop het 'n naam. En sy naam is wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors, seun van die mens, begin en die einde. Ja, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy het ook vir jou vryheid, vreugde, vrede en liefde gebring. Kom ons sing oor die hoop wat in jou leef. Hier waar jy na hierdie gedeelte kyk. Kom ons sing, want hoop roep jou soos 'n Bethlehemster om vir 'n donker wêreld die ware lig te bring. Die lig wat nie deur die chaos en duisternis oorweldig kan word nie. Dieselfde lig wat donker in baie mense se lewens kom oopkloof het. Kom ons sing oor die lig wat die donker in jou lewe kom wegvat. Kom ons sing van 'n goeie God die Vader. Kom ons sing wanneer ons, wie weet wanneer, by die drempel van die hemel staan, dan sal ons sien hy is 'n goeie God, 'n getroue God, 'n beloftevol God, 'n beloftehouer. Hou vas tot die Here kom. Klou daarin vas dat die tot die Here jou kom haal. Al verstaan jy het nie nou nie, vertrou op hom. Hou vas waarin jy glo. Hy sal jou dra. En moenie ophou sing nie. Halleluja. Amen.